In die Torrelsportnuus is vanaf die Springbok rugbykamp en dit is die Springbok kaptein Siya Kolisi wat hom moes onttrek aan die wedstryd. Dit is komende Saterdag teen die Barbarians in Kaapstad. Dit is die eerste keer dat die Barbarians in Suid-Afrika teen die Springbokke speel. Kolisi het 'n besering. Dit word beskryf in Engels as 'n niggle en so dis nie ernstige besering nie, maar ernstig genoeg dat hy nie Saterdag vir die Springbokke teen die Barbarians kan uitdraf nie. Sy plek word ingeneem op die kant van die skram op nommer 6 flank deur Marco van Staden van die Blou Bulle en dit is die nuwe kaptein wat aangekondig is. Dit is Jesse Kriel wat die kaptein sal wees dan Saterdag vir die Springbokke teen die Barbarians. 'n Belangrike wedstryd vir die Springbokke Saterdag. Dit is hulle eerste oefenwedstryd of hulle eerste wedstryd in opbou na 'n baie groot seisoen en die weer in die Kaap is nog steeds maar reënerig. Die reën word ook voorspel vir Saterdag, maar hopelik volgens die kenners in die Kaap kan die reën dalk vroeër deur die dag al deurtrek en dat dit 'n lekker dag sal wees om steeds rugby te speel. So Siya Kolisi uit ongelukkig, Marco van Staden vervang hom. Die nuwe lostrio is dus dan agste man Jean-Luc du Preez, Vincent Tshituka wat ook sy debuut maak op die flank saam met Marco van Staden, 'n onbeproefde lostrio. Hulle sal onder andere teen 'n ervare man so Sam Cane te staan kom van Nieu-Seeland. So lekker rugby komende Saterdag, die Springbokke teen die Barbarians in Kaapstad.